Ons sit hier saam met Essie Janse van Rensburg, spesialis van JVR Water Consultants. En vandag praat ons 'n bietjie meer oor JVR en wie ons is. Okay, Essie, wie is JVR en wat is die dienste wat julle bied? JVR Waterkonsultante is 'n spesialis waterlisensie besigheid. Ons spesialiseer hoofsaaklik in waterlisensie aansoeke. Maar saam met waterlisensie aansoeke gaan daar nou 'n reeks goed van wat gebeur, want ons alles projekbestuur. So ons hoofbesigheid is die waterlisensies, maar dit begin byvoorbeeld by, sê maar, ons wys ook boorgate, waar geboor moet boorgate. Dan help ons met die toets van die boorgate. Dan help ons met die hidrologiese studie wat gedoen moet word om te bepaal wat die volhoubare lewering uit die boorgate is. Dan saam met dit baie keer met 'n waterlisensie aansoek waar ekologiese studies byvoorbeeld gedoen word om te kyk is daar vlei lande, is jou lande of jou damme binne 500 meter van 'n vlei land af byvoorbeeld, is dit in die vloedlyn? As jy damme het, soos meeste boere ons maar het, is daar ingenieurstekeninge wat gedoen moet word. So dan kry ons weer 'n ingenieur wat ons mee saamwerk om die ingenieurstekeninge te doen of die vloedlyne te bepaal. So daar's die hele reeks van of al die goed wat by 'n waterlisensie moet gebeur, doen ons, sal ek sê, helfte van die werk self en die ander helfte van die werk, soos die ekologiese studie of die ingenieur of die geohidroloog byvoorbeeld. Dit is in eksterne konsultante wat ons mee saamwerk al vir jare en 'n goeie verhouding het. So ons mikpunt is om 'n turnkey maatskappy te wees waar 'n kliënt die volle diens, waar ons alles vir hom kan doen. So hy hoef nie 20 verskillende ouens te bel om en mee te deal en mee te gesels nie. Hy praat net met ons en ons bestuur die hele lisensie aansoekproses vir hom. Ons hoofding is waterlisensies. Ons help ook met omgewingsimpakstudies, maar omgewingsimpakstudies is byvoorbeeld nou weer wat ons nie direk doen nie, waar ons 'n ander konsultant het wat ons mee saamwerk. En baie ons vergeet van die omgewingsimpakstudie, want as jy lande het, is die besproeiing is een deel, maar jy moet ook toestemming om daai lande te mag ontbos het byvoorbeeld. So ons groot ding is om 'n turnkey projek of projekte te wees of maatskappy te wees wat 'n kliënt met alles kan help. Party van die goed outsource ons, party van die goed doen ons self, maar dit is in 'n neutedop wat JVR Waterkonsultante doen. Ek dink wat ons onderskei van ander konsultante daar buite is ons spesialiseer absoluut in waterregte. Ander konsultante doen ook waterregte. Dis nie hulle core business nie, dis nie hulle hoofding nie. Die meeste konsultante of omgewingskonsultante daar buite werk met omgewingsimpakstudies met ook alle klomp goeters. Daar's baie min mense wat soos ons spesialiseer in waterregte. Dis wat ek dink ons onderskei. Hierdie is JVR se eerste video. Ons social media pages dop vir nog video's rakende waterlisensies en JVR.